Hartlike groetnis en baie baie welkom. Weet jy, niemand daar buite het al beleef wat jy beleef nie. Niemand het deur die storms en die sterk winde gegaan waardeur jy persoonlik gegaan het nie. Niemand ken regtig jou situasie, jou ontbering, jou swaar kry en jou inner geveg nie. Maar weet jy wat? Daar is iemand. Daar is 'n persoon. Daar is 'n God wat jou weer ken. En weet jy, Psalm 37 vers 5 sê, laat jou wee aan die Here oor. En hy sal jou te hulp snel. Hy sal met jou wees. Hy sal die krag daarin wees. Weet jy, ons is so geneig om elke situasie te wil regmaak. Maar eintlik is dit nie vir ons om reg te maak nie. Ons moet ons wil in die Here laat. Ons moet op hom vertrou. Ons hoop moet in hom gefestig wees. Ons moet kyk na wat het hy vir ons gedoen. Johannes 3 vers 16, hy het so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gestuur het om aan die kruis te sterwe. Een wat nie sonde gehad het nie en sonde geword het vir jou en vir my. In die nag het jy dalk gebid. Niemand weet daarvan nie, behalwe God. Niemand weet hoe hard jy op jou knieë tyd spandeer om vir God te vra vir krag nie en sy sterkte nie. So moenie toelaat dat die dinge van die wêreld jou onderkry nie. Plaas dit by Jesus se voete. Vat sy juk wat lig is. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie woord by jou. Bedink dit. Bid daaroor en laat toe dat die Heilige Gees wat in u tempel moet woon as u wil in die Here plaas, dat hy jou sal lei in Jesus naam.